Is live. We are live. Dis Woensdagoggend. Wednesday, let's just get the date right, 16th of November. 16 November, ja. Heeltemal reg. 2022, hello to Namibia and the rest of the world. Nice to have you with us. En ek wil sê aan almal wat alreeds vroeg opgestaan het en ingeskakel het, baie welkom by ons Motoring Wednesday. Baie spesiale plek waar ons vandag kuier, Spes Bona. Yes. En ons gaan hulle hele span gaan ons mee gesels en dan natuurlik ook 'n spesiale gas daar uit Okanja se wêreld, Julius. Hy gaan kom praat oor art. En ek dink hulle noem dit dis so spray painting, Right. maar dis baie meer refined as net dit. Jy weet, so hy kom gesels so 'n bietjie oor sy kunswerk wat begin het. Okay. Nie noodwendig net pinstriping nie, maar spray airbrush. painting soos jy 'n kar nou spray. Nee, glad nie. Airbrush is 'n baie fyn kunswerk. Maar ja, hy doen ongelooflike ontwerpe ook daarmee saam. Okay. En dit het alles begin net as 'n klein stokperdjie. So ons gaan met Julius gesels, maar ons kuier vandag hier by Spes Bona. Spes Bona, Platinum Select, ja. En kyk die pragtige agtergrond hier by ons, dis baie lekker. En baie dankie dat julle ons genooi het. Dis regtig waar 'n voorreg om hier te wees. I've got to tell you something. It is probably the most beautiful showroom that I've seen for a long time. Ja. Absolutely stunning. So for those of you who are into a special type of car, maybe you want to look for something specific, then Spes Bona Platinum Select is the place for you. Yeah. And the staff here are absolutely fantastic. Over and above that, they'll give you a cup of coffee, a glass of water. If they know exactly what your need is, then they'll go out and find it for you. Verseker so baie dankie op hierdie Motoring Wednesday. En ouens, julle kan sê wat julle wil. Dis besig om momentum te kry danksy die span, ons span agter die skerms. Ja. Wat regtig waar moeite doen en saamwerk ek vir almal van hulle. Daar is almal sê. Natuurlik mense wat vanoggend hier so op die show is. Ja. Iemand soos Perry Souden wat sê môre 7 minute oor 10. Kyk meneer Souden. Daar's 'n paar goed wat jy nie jaag in die lewe nie. En een is 'n goeie koppie koffie. So maar baie dankie vir jou geduld. Ons waardeer dit. Jy weet, so onthou dit maar net. Die ander goed wat jy nie jaag in die lewe nie, daaroor sal ons gesels so 'n bietjie later. Ja. Maar dit maak nie saak nie. So as ons hier en daar laat is, onthou net dis die geëerde gaste wat altyd later instap. Ja. So, terwyl jy vroeg al ingeskakel was. And whilst you have got this wonderful view of all these vehicles, cars here behind us, I just would like to say to Dirk, you see that red car, that maroon car over there in the back there? Stop it. Yeah. That is a Fairmont GT. Ek weet. If I had the money, I'd probably leave here today with it. Wel, jy ken nou my styl. Shall I sell the house? Ja. Sien jy daai groene daar agter? Right. Dis nou weer my styl. Okay. Jy weet so, miskien moet ek maar my Harley Davidson smous. Yes. Maar ek dink 'n paar mense wees wat bitter kwaad gaan wees vir my. Baie kwaad. Maar ja, dis baie lekker om so te kan droom. En hier staan 'n paar klassieke ou motors. Nou ja, die vliegtuig wat oor is vanoggend beteken nie dat ons aan die drink gaan nie. Nee. Maar môre Vrydag gaan Môre donderdag. Donderdag. Môre het ons 'n interessante gas wat kan kom gesels oor internet connectivity en Bluetooth. Hoe presies werk dit? Okay. En want die vraag is altyd my internet is af. My sein is swak. Ek kan julle koppies bewe as julle praat, jy weet. My data is finished. Ja, so ons gaan môre daaroor gesels en dan Vrydag is InfoStream Madness Friday. Right, that's going to be a real fun day on Friday. Something to look forward to. There are going to be lots of people on Friday. Ja, en die idee is dat ons gaan kyk of ons die mense kan kry met wie ons al gesels het tot nou toe. Yes. Want onthou net Kaufeee, oor 'n week of so is dit einde November. Yes. En dan gaan mense met vakansie. Not only that, you've got to remember at the end of November, which is basically next week, we're still going to have Black Friday. Ja, natuurlijk. So dit gaan lekker wees en dit gaan goed. Dit lyk vir ons gaan ons eerste Saterdag uitsending ook hê. Dit is al klaar weer 'n stap in 'n nuwe rigting. Yes. So ek sien uit daarna. Ons gaan gou-gou advertensies speel en as ons terug is,
kyk ons na die hooftrekke, daar's nie baie vandag nie. En dan begin ons gesels met ons. InfoStream Namibia takes you on a whole new journey by car, motorcycle or lorry. A journey of intrigue ideas from A to B or even C and D. Motoring on InfoStream Namibia, a whole new world, a whole new journey. Keep your motor running, head on down the highway. InfoStream Namibia Motoring, everything you need to know about Namibia's motoring industry. Okay, dan is ons weer terug, Kaufeee, Yes. op hierdie pragtige woensdagoggend. Nice to have En you dit with is us. regtig mooi buitekant, hoor. Dis It's a die fantastic mooiste day weer buitekant. Ja. Yeah. Goed, wie het almal al môre gesê? Wel, daar is heel wat op die oomblik by ons is. Maren Retief sê goeiemôre. Karen Malan sê goeiemôre. Soos ek gesê het, Ferry Souden is op en ja, Piet Spes is ook op. Al ons Vrystaaters. gereelde InfoStreamers is lekker om julle saam met ons vanoggend te hê. Dis goed so. En ek is bly julle kuier vroeg saam. Soos ek sê, verskoon as julle vliegtye in die agtergrond hoor, maar ek dink ons het nou vandag weer 'n helikopter. Yes. Maar het jy agtergekom as ons uitsaai en die ouens sien ons, dan is dit altyd asof hulle so laag oor ons koppe vlieg, want hulle is nuuskierig om te kom kyk wat doen ons. In die koerant vandag, en ek gaan nou nie in die detail van hierdie storie ingaan nie, want dis eintlik nou ons praat daaroor en ons berig daaroor, maar regtig waar dis nou maar inligting wat ek dink maar net weer van ons Afrikaanse koerante afkom. En dis die hele kwessie oor die lithium. Dit is onthou jy dat Alwindo het gesê Hawkeye, lithium gaan nie meer uitgesaai word uit 'n plek soos Namibië nie. En hier kom een van ons getroue aanhangers wat kom môre sê. So en toe wat nou hier gebeur wel is waar is, die ministerie van myne, hy het hierdie uitvoerpermit het nou verleng. Right. Jy weet nou verstaan ek nie, dis ten spyte van die eerste Hawkeye, jy weet die opdrag. Kom bou fabrieke in Namibië. Nou voer ons nog steeds hierdie goed uit. So ek is nie heeltemal seker wat hier aangaan nie. Kaufeee, jy weet dit is 'n klomp nie. Dit is soos 51.250 metrieke ton erts wat op 'n vragskip gelaai gaan word. Of jy dis 51.000, dis 'n klomp. To a large degree, I understand the whole issue with the lithium, but we are at this particular point in time in Namibia not at the point where we can make our own batteries. Ek verstaan So dit. exporting it at this particular point, as much as we might be against it, could at this particular point in time be the only option. Because we at this stage, well, Dirk and I, we would need to speak to some mining experts. We don't know how much lithium is there. Ja, ek hoor wat jy sê. You know, Al wat 'n mens graag sou wou weet en wou lees, is die hele kwessie van give and take. Right. Jy weet, met die een hand gee jy sê goed, en ek het begrip vir wat jy nou gesê het. Ons moet dit uitvoer, dit beteken 'n inkomste vir ons. Maar dit sou wonderlik wees as aan die ander kant, as mens hoor van ontwikkeling en onderhandeling van die moontlikheid van die stigting van fabrieke. Yes. Met ander woorde, terwyl die een proses aan die gang is, kom ons begin 'n gesprek vir die ontwikkeling en die oprigting van fabrieke in Namibië. So I guess what it is that you are saying is that as we are exporting this lithium, the money that we're getting in should go actually for the development of a battery factory, Daai tipe van that ja, kind of thing. ja. But now the question that we have, the lithium does leave Namibia,
the money comes in. But where does that money go to? Heeltemal korrek. En ek dink wat ons kan aanvaar is dat ekskuus, paar ek hier my keel. Dat die uitvoer hierdie vrag kan nog deel wees van 'n oorspronklike ooreenkoms. There we go. So dis daar. Contracts are contracts. Ja, ek dink mense moet toegee dat dit moontlik is. Dan is daar rooi rok bokkies op die voorblad. Pragtige meisies met uitrustings. Gaan kyk bietjie daarna. Daar's niks so mooi soos 'n mooi meisie nie. Yes. En dan Twyfelfontein se paaie is opgegradeer en dis baie meer toeganklik. So baie dankie, dit help vir toerisme en dit is 'n pragtige gedeelte van ons land wat 'n mens kan by gaan kuier. Ek het nie veel meer nie. Daar's 'n klomp politiek en so meer 'n klomp stories oor Fiesraad, maar ek gaan dit eers laat en volstaan met daai klein bietjie nuus wat ek het. So Kaufeee, wat het jy op die Right, voorblad? so on the Namibian, we've got the front pages today, politics and more politics. So we're not going to go into it too much. An interesting thing, there seems to be a victory for a jailed ex-MP and Jeffrey Willema, who has been in jail since 1999. And his lawyer, Professor Muluti, were at the High Court in Windhoek on Monday. He's pleading for his release after 23 years behind bars. The decision has not been taken in the judge, Essie Shiming Chase. She has referred to that, or basically requested that a medical officer of the Windhoek Correctional Facility, where Willema is an inmate, to decide within 15 days whether he is suffering from a dangerous disease and if his continued imprisonment is detrimental to his health. That is the one thing. The other thing that we'd like to just bring to your attention, and this is quite interesting, Oranjemund, and we tend to forget as Namibians about Oranjemund quite a lot, purely because the town happens to be there in the corner of our little bottom west side of the country. We tend to forget about Oranjemund a lot. But here it stands in the newspaper that Oranjemund has become the 4th town in Namibia with a landfill after Windhoek, Walvis Bay and Swakopmund. The town council has fenced off a portion of land north of the town, a few meters from the current dump site, where no recycling activities are taking place. Right. So a landfill is always a good thing. For those of you who might not know, what is the alternative to a landfill? It's very easy. It's basically a dump site. A landfill is a managed process for waste. Weet jy wat vir my interessant, die paaie en die konstruksie van paaie, veral tussen hier in Okania en natuurlik nou by Okania verby, is hoe pragtig die boere se plase herstel is, en daardie gate wat gegrawe is vir die ontginning van die sand, vir die padkonstruksies, het die konstruksiemaatskappye dood eenvoudig gaan hulle woord gestand gedoen en weer daai gate opgevul. So as jy nou ry op pad spesifiek Okania toe, is dit eintlik 'n mooi gesig dat daai boere se plase weer pragtig lyk en goed lyk en mens sien uit na die reëns, daai plante weer kan begin groei daar. So Kaufeee, dan lyk dit vir my, wat sê ons oukies vanoggend? Ja, ons het nou 'n hele paar mense wat nog op is. Christian Liebenberg, hy is natuurlik van CCB. Môre Christian, your Clutch and Brake Supply Center, CCB in Windhoek. Hy sê môre, hy like die Cobra in die agtergrond. En hy praat natuurlik van die pragtige groen kar wat daar agter staan. En dan hierso voor ons het ons nog 'n BMW. Agter my is 'n Nissan en natuurlik die Fairmont GT. And these are not the only cars. There are a whole bunch of other cars on this side. And we'll be talking cars today. So it's nice to have all of you with us. Ja, baie spesiale aanbieding op die motors. Maar 'n bietjie later gaan ons daaroor gesels. Yes. Goed, kom ons gaan gou advertensies vat ons. Come check out our new on the menu deep fried chicken pops. Served with a monkey gland sauce. It's a simply delicious light snack like only Vintage Bar and Grill makes it. Also, don't forget to come check our new on the menu chicken strips and chips. Don't miss out.
Like always, food to perfection. Only at Vintage Bar and Grill. FJ Logistics. We do road freight, mostly from our neighboring countries. We do air freight, from all over the world. And we even do ocean freight, for those not so easy cargoes. Most of all, we guarantee to always deliver on time. FJ Logistics. Give us a call. As ons terug. We are back. As ons terug. Nog 'n bebaarde jong man. Yes, I feel, hier naby ons. neglected here. Julius, ek wil eers vir jou sê baie dankie dat jy die moeite gedoen het. En aan die ander kant wil ek vir jou sê baie geluk. Jy het vir my gesê dat jy nou bietjie uitgebrei het wat jou besigheid aanbetref. Yes. Maar ons gaan nou nie oor die glasgedeelte in die ruitte praat nie. Ons gaan praat oor iets wat begin het as 'n stokperdjie. Jy het 'n belangstelling gehad en toe eendag toe jy oë uitvee toe begin die ouens jou bel en hulle stop hulle voertuie en hulle stop hulle motorfietsse daar. Ja, jy weet. Waar. En dit was artwork met ons noem dit airbrush, is dit heeltemal reg? Yes. Air art, airbrushing. Air art, airbrush en so meer. Nou, ek het al baie gelees daaroor en ek het 'n vorige keer 'n onderhoud met jou gedoen. Die eerste ding is jy moet kreatief kan dink. Dit help baie. Dit definitely help. Ja. Baie mense doen dit, maar die creativity definitely help. Ja, want jy moet jou verbeelding kan implementeer op partykeer die kleinste oppervlak. Ja, hoe kleiner hoe moeiliker gewoonlik. Ja. Hoe groter hoe makliker, maar hy het ook sy perke. Ja. As ou nou hier gebou sizes, daai is my altyd amazing. Ouens, sulke massive prente so raak kan sprei like wow. So nee, hy het either or, hy het sy challenges. Right. Luister die Julius, maar kos gaan nou net 'n paar stappies terug. Waar het die belangstelling van jou begin? En ja, ek is nog artist groot geword. My medium was potlood, pencil sketches en stuff. Okay. Ja. En ek het al hier op hoërskool gesien dat pencil sketches moet ek hom aansit. Ja, jy kan hom net vashou. Ja. Ek gaan 'n struggling artist wees. So dit gaan my nie regtig erns kry nie. En so nou maar werk gekry en goed en my art half geneglect later en daar was net nie meer tyd en regtig lus vir dit vandag. Is nie regtig iets wat daarvan gekom nie. Toe begin ek met graffiti, illegal onderbrug en goeters en Regtig. ja. Sprei blikkies sprei werk. Like in the middle of the night, all clandestine. Checkie met crew wat uitkyk en goeters. Ek het my crew gehad en stuff en ja, doen die designs vooraf en goed, maar dan kom jy weer inslag op jou werk af en dan was daar mense wat dit toegeverf het, like okay, dit help nie, maar ek het daarom die foto's. Ja. En toe onthou ek van hierdie een airbrush kit wat my maale by 'n vlooimark of so gekoop het. Die hele kit wat jy T-shirts kan doen met stencils. Ja. So ek maar wag, kom ek try 'n bietjie die ding. Dan kan ek at least by die huis net sit en dit try en goed as wat ek nou al hierdie geld spandeer onder brûe en dit word toegeverf en dis hoe dit maar begin het met die verkeerde kit. Dit was soos ek noem dit 'n mik en druk. Ja. Want as die drukspuit is selfs maar soos 'n spuitblikkie en goed en vir so jaar by die huis aangekarring. En tot ek nee, wag. Hierdie ek kry net nie gedoen wat ek kry net nie daai fyn detail wat ek graag wil. Ja. En toe hoor 'n vriend van my dat ek met dit besig is en hy sê nee, maar hy het 'n ander airbrush wat 'n bietjie meer advanced volgens wat ek nou hoor ek gebruik. Hy sal hom vir my leen en kyk ek hom met en daar is toe nou die holy grail wat jy nou kontrole het en ag nee, toe is dit verby. Nee. Vir die mense wat nie weet nie of wat nie verstaan, ons praat airbrush en jy praat van 'n kit. Ek dink verduidelik bietjie in meer detail waaruit bestaan die kit want dit is soos tattoo art, maar is glad nie soos tattoo art. Ja. Baie mense dink oor dat ek dit doen en dit lyk soos amper soos 'n tattoo gun, as ek doen nie tattoos ook. Kyk, dit bestaan maar airbrush is net 'n verkleinde weergawe van 'n spray gun, so hy werk op 'n similar fashion. Jy het natuurlik 'n kompressor nodig en dan het jy air hoses en dan jou verf en jou verdunner. So verf kan jy either na solvent based of water based of even inke kan jy ook mee werk, so daar varieer dit nou afhangende van wat jy wil doen, wat se surface jy wil werk is afhangende van wat se. So Julius, I just want to ask, waar doen jy dit die meeste op? Is dit sien nou maar op
karre of op sê maar motorfietsse se petrol tanks of op bote of is daar enige plek waar jy dit kan toepas? Man, daar waar ver vas sit, daar sal hy, solank jou surface skoon is, sal hy dit doen. Ek meen, van die weerder goeders wat ek gedoen het, is soos Zippo lighters, cellphone covers, laptops, urinals. Urinals? Ja. Wow. Okay. Mik en druk. Of zoiets, ek weet. Ja, see. Maar Pussy over here. Those kind of things. vlieg daar onder. Mik hierso. Mik vir die vlieg. Maar nee, die mees common is helmets, bonnets of tailgates op 'n bakkie en dan petrol tanks. So Fascinating. yeah. So, do you have a Facebook page or something like that where people can go and maybe I can just find it quickly and then I can show. Ja. What is your Facebook page, se naam? Graphics, Kolletjie Graphics. I'll post it for us. Ja, en dan kan julle gerus kan julle 'n bietjie gaan kontak maak met Julius. Yes. Die werkswinkel is in Okania, maar ek weet dat jy werk baie wyd. Ja, ek is mobile. Dit is nie dat ek net vas sit op een plekkie. Ja. Met my mobile setup so. Ek moet vir jou baie geluk sê want ek het nou al van jou werk gesien. Ek het al jou werk gesien op byvoorbeeld ander motorfietsse en Dit is altyd lekker as jy by 'n biker aan is en jy sê, "Hey, daar's jou en daar staan iGraphics op. Yes, baie nice. Ek sal by nog op 'n stadium so ver kry om daarby te stop en sê, "Goed, kom ons kyk nou na hierdie trike, ons gaan planne maak met hom, jy weet." Wag vir my. Maar ons het gaan ek moet dit net doen een van die dae. I think it's such a cool thing that we got Julius here this morning because if you were to buy yourself, let's say, a Cobra, like we have in the background there here at Spes Bona Platinum Select, and you need something special that needs to go onto that car, this is the man to go to. Ja, verseker. Asseblief. Ja, nee, dit is net so, jy weet en ons het nou vroeër gepraat oor verbeelding en so meer. Julius, baie dankie vir jou kuier. Ek weet dis 'n kort kuiertjie. Dis reg. Wat ons graag sal wil doen is miskien een van die dae op ons Motoring Wednesday. Ja, dis hy. Is that the Dis hy. Oh, okay. Dat Motoring Wednesday ons ook Okania toe gaan. Yes. En dat ons daar gaan uitsaai en ons kan sien hoe fyn jy werk met daai spreiwerk. Miskien kan ek uittrek van jou demo. Jy is besig om ja, okay, ek sal daaroor dink. Ja, die trike moet gedoen word op 'n stadium. An interesting thing, Ja, you kom ons hear kyk a gou. whole lot of people that have Karretjies Carson sê, "Hi, ou Julius, daai man doen awesome werk." Ja. So ou Karretjies is hierso. Hy check jou lekker uit. Groot supporter. En dan laat ek nou net mooi hierso kyk wat hier aangaan nog. Karen Malan sê, "Ai julle manne, hallo Karen." Pierre Souden, hy sê hy het my rocket ook gespuit. Yes. Is dit? Daar is 'n lekker. Julle elkeen biltong en broodwors saamgebring. Hey, Julius. Okay. Pierre Souden sê ook, "Wat hou jy in daai linkerhand vas, Boeta Jegging?" Dis nie ek amper soos 'n mikrofoon. Chops, Pierre. Ja, Wynand Reed sê hy was saam met jou op skool. Yes. Ja, regtig. Okay. Great guy. En Pierre Souden sê, "Trek, loop rond." Ek weet nie wat. Ja, nee, dis 'n spottery met my. Ja, nee. Spottery met my bike. Ek wil hom net gou vir almal van julle sê wat gister saam gelag het en gegiggel het met Wynand Reed en jou kennis van die natuur. Ja. Ek het gisterand ons hele program weer gaan terugkyk en dit was eintlik baie lekker. Compliments. Ja. Yes. En Joep Nel het gistermiddag vir my gesê ek is bly julle so af en toe bietjie laf en mallerig want dit maak die show, dit maak net 'n persoonlikheid. Dit is Ja. lekker as ou iets entertainends kyk so. My mater, duisende dankies vir jou. Right, So ek sê 'n kort gesprekkie vanoggend, Yes. maar ons gaan eers van die dae met jou gesels of een van ons span sal met jou kontak maak as dit nie ek of Kaufeee is nie. Alright. En dan kom kyk ons daar by julle want die kunswerk om te sien hoe maak hy 'n kopbeen, 'n skeleton, hoe dit gesprei word. Jy weet, 'n ander ding is so fyn as 'n veertjie. En as jy daarna kyk, dan lyk dit soos 'n veer. Jy weet of 'n waterdruppel. Wow. Dat as jy na 'n tank kyk en jy sien die waterdruppels dan jy wil dit afvee en dan vee jy dit dan besef jy maar dis gesprei. Nou that is art. Start vir jou. Alright. Dankie baie. Okay. InfoStream Namibia takes you on a whole new journey by car, motorcycle, or lorry. A journey of intrigue ideas from A to B, or even C and D. Motoring on InfoStream Namibia, a whole new world,
a whole new journey. Keep your motor running. Head on down the highway. InfoStream Namibia Motoring. Everything you need to know about Namibia's motoring industry. Hasie, kom ons kyk gou. Ons pas almal in. Yes. Ja, ek is ook hier so. Ja, kyk ons ja, jy's ook hier so. Ons het gedink ons gaan dit nie maak Well, nie. at least my beard is a bit bigger than Lionel's. No, but I'm growing it specifically so that I can get a reason to go to Nico's and have it cut. Ah, I see. So jy kom met 'n plan. Jy sien ek sal my eie span, my span supporters moet opmaak. Ek weet nie kom wel almal my baard sny nie, jy weet. Ek het so gesukkel om te groei. Ek het nooit gedink in my lewe Lionel, jy sal nie glo nie. Ek het nie gedink ooit in my lewe ek sal 'n baard hê nie. Toe ek die dag 50 geword het, het ek vir die eerste keer begin rook. Ek het in my lewe nooit gerook nie. Ek het sigarette en enigiets verag. En op my 50ste verjaardag, toe kyk ek na hierdie klomp pype, ek het nou 65 pype. Maar ek maak hulle bymekaar. Ek dink die meeste van die tyd kyk ek vir hulle, ek rook dan so af en toe 'n pyp. Jy weet, ek het nou gisterand weer gesit in 'n pyp rook. En toe die baarding begin. So al wat ek vir jou wil sê is en vir Kaufeee, right, staan net sterk. Dit vat tyd, jy weet. Toe hulle my eendag Martinus van Skalkwyk genoem het, Ja. toe besef ek moet iets aan my voorkoms doen, baie skielik. Toe knip ek my hare en ek groei 'n baard. Jy lyk My goed. vrou hou nie van die bo die lip nie, toe doen ek dit maar onder. Ja. So te kompromis. Ja, die hele ding oor vrouens hou van 'n soen met 'n mond met 'n baard en 'n snor. Ek weet nie, maak nie saak nie. Ek het nog nooit 'n ou gesoen met 'n baard of met 'n snor nie. Nee, So ek self kan nie saam praat nie. Vrouens sê om 'n man met 'n baard te soen is net sowel jy eet sop met 'n vurk. Ja. Jy kry nie genoeg. Ja. Jy probeer 'n marshmallow in 'n parkeermeter druk. Is die is daai. Altyd their word for it. Kom, vertel vir ons, waar is ons vandag? Ons het nou aangekondig Spes Bona, maar dis nie net Spes Bona nie, want dit is Platinum Select. Platinum Select, Ja. ja. Ons is in hierdie perseel al van 2012 af. Ja. Wat ons hier verhuis het van ons tak in Independence weg. En ons het ons tweedehandse, ons het altyd 'n pre-owned afdeling en 'n Platinum Select afdeling. In die ou dae het ons hom gesplit. Karre bo 200 000 by Platinum en karre onder 200 000 by pre-owned. Ja. Vandag maak dit nie meer sin nie want karre is baie duurder. So ons vat dit maar meer op die oog. Ons probeer maar meer die Polo tipe karre, single cab bakkies, Corolla tipe karre, ouer tipe modelle en customs en classics dan by die een kant hou, want dan is dit makliker vir ons kliënte om te gaan soek vir Ek iets verstaan, in ja. daai segment. Ja. Dat hulle nie hoef rond te ry nie. Ja. Omdat ons die voordeel het van die 2 persele binne in Windhoek. Ja. En hierdie perseel het ons aanvanklik vir die meer luukse karre. Hoekom ons gebruik hom nog steeds vandag vir dit. Ja. So as jy wil dit meer 'n gesogte voertuig soek, behoort hy hier te staan. En dit werk nogal vir ons en ek dink die kliënte het ons al so onderskei oor al die jare. Maar ja, dit is 'n pragtige perseel. Ek kan nie dink aan enige perseel wat van soveel hoeke af en jy weet 'n invloed van motoriste. En as jy mens kyk na die verkeer, Yes. jy kan dood eenvoudig nie Southport mis nie. Besig. Jy Hy's weet- baie sigbaar. Ja. Die dubbel volume wat ons hom gebou het was, ons kon aanvanklik nog 'n vloer ingesit het en 'n dubbel verdieping, maar Right. ons kan dit nog steeds doen. Okay. Wanneer ons die dag sou wou. Die underpinning of die fondasies is sterk genoeg daarvoor. Ek verstaan. Sou ons groei, obviously COVID het ons
almal verhoed om te veel te groei in die laaste 2 jaar, Yes. 3 jaar al. Ja. Dit is al 'n ou woord, ons wil dit nie meer gebruik nie, Ja, maar dit is ons nuwe realiteit. En ons draai daarvan af optel. En ons is nog steeds baie happy met die perseel en die sigbaarheid daarvan. Lionel, I've got to say, in the years that I've been here to Spes Bona Platinum Select, what I always found here in this particular showroom, there's always some form of a uniqueness in every motor vehicle that is standing here on your floor. Tell us a little bit, how do you guys go and what are you looking for specifically when you source a vehicle for Platinum, for Spes Bona? Exactly what the word says. Right. Platinum in quality. Okay. You can get an older car, but it's still a platinum type vehicle. Right. Because it's looked after. It's in perfect condition. Yes. And you can get a relatively new car that's in a terrible condition. It's been used. So it's not particularly that you would say, right, I would come here just to find an old wheeler or an old timer or something like that. It's not that, but you could find something in that line here at Spes Bona. Correct. If you look behind us, the Fairmont that's standing, the GT. Right. I think it's 1954 model. Okay. Under correction. But it's a numbers car. It's a collector's item. In other words, meaning numbers are matching. So the engine is the original. The gearbox is the original. Everything is exactly original as what it was. Right. So that makes it a high collectible item. Ja, ek hoor wat jy That's, sê. that's why it's here. It's older than 5 years and doesn't have a warranty anymore. But it's only got 59,000 kilometers on, so it's something special. What? The Fairmont has only got 59,000 kilometers. 59,000 That's incredible. kilometers, ja. Wow. Ek wil nog vir jou vra, is daar regtig 'n mark? Jy weet vir die autentieke voertuie. Ek praat nie van die old wheelers collectors nie. Dis iets anders. Ja. Ouens het hobbies en hulle bou ou karre en hulle maak dit reg. Maar is daar 'n kommersiële mark vir die eksklusiewe voertuie? Ek praat van die Cobra daar agter, ek praat van die Fairmont GT en 'n paar ander. Ons kan 'n klomp voorbeelde noem. Waar die ouens regtig waar sê, jy weet, ons het so 'n mark nodig of dis makliker om uit die hand uit te verkoop. Ek glo tog daar's 'n goeie mark daarvoor. Daar was in die verlede net hoor sê. Met Ja, ander woorde, ek weet Pietie wil sy kar verkoop aan Jannie. Korrek. maar Jannie is nie seker wat die prys moet wees wat Pietie vra nie. Ja. So wat ons probeer, ons droom was met die hele platform is om vir iemand 'n go-to place te gee. Yes. Wat 'n veilige opsie is en werk deur 'n derde party. So kom na ons toe, ons sal vir jou eerlike opinie gee oor wat jou voertuig werd is. As jy nie daarmee saamstem nie, dan Sure. is dit is jou eie besluit. Sure. Maar ons gee vir jou guidance daarop. En jy hoef nie net deel te wees van noodwendig die ouer platforms van 'n klip of so om 'n kar in die hande te kry nie, maar nou kan enige ou wat nie verstaan nie of hy het al sy oupa se kar soveel jaar, het 'n veilige plek om na toe te kom. Ons kan hom help waardeer en ons kan hom help om veilig die kar te wissel vanaand. Fantastic. Is daar so iets soos 'n finansieringsplan beskikbaar op die ou klassieke of die executive karre? Well, Nee, ek daar is sien nie regtig wat jy Pieter sê van nie. Pieter skud sy kop so. So we have disagreement. Love it. Ja. Okay, wat Pieter van praat daar, ons praat nou van eksotiese eksklusiewe karre soos Ja. collectibles. Ja. Okay, ja. Dan sal die bank kyk om die kliënt te finansier en nie net die bate nie. Ah, Die banke verkies okay. om sekuriteit aan die bate te kry, sowel as in die kliënt. Ja. Noem dit jou brood albei kante gebod. Ja. In die geval sal hulle na die kliënt spesifiek kyk en sê you good for the money. So if he doesn't pay the car, then they'll come and repo him and not the car. Exactly. Okay. Ja. En daar's ander maniere om die goed te finansier. Ouens het die kapasiteit op hulle huislenings wat hulle reeds geregistreer het. En dan kan hulle 'n tweede verband op die huis vat en hulle kan 'n kar daarmee gaan koop. Die bank gaan nog steeds die huis vat, nie die kar. Ja, maar dan kan jy in die kar slaap. Of jy kan 'n RCP in plek sit, Rolling Credit Facilities, waar jy oor 42 maande 'n lening terugbetaal. What? Irrelevant of jy 'n sitkamerstel koop en of jy jou kind se universiteitsgeld Ja, betaal of jy ja. 'n voertuig koop. Ja. Want dan die goed is 'n persoonlike passie. So what you're saying, there are a number of financial arrangements that one can For sure. look at. But it's personal finance ways of Yes. financing that asset. Right. Whereas 'n bank sal sê nie ouer as 14 jaar nie, of Right. 12 jaar nie, party banke verskil. Maar as 'n voertuig 30 jaar oud is en is 'n Nissan Skyline en hy het net 30,000 kilos op Right. en jy wil hom baie graag hê en
Hy is vir jou 100,000 werd, alhoewel hy net 25 niet gekos het daai tyd. Yes, Is yes. dit nog steeds 'n waarde wat die bate het, en Ja, die bank sal dan ja. vir jou finansier. Ja. Oh, fantastic. Ja, dat is reg. There, info for you. Die ander ding wat ek weet, is dat jy 'n baie spesifieke kriteria het as iemand 'n voertuig wil kom inruil of 'n transaksie met Spes Bona wil doen. Dis nie net 'n kwessie van ja, ry gou hier verby of kom ek hier gaan koop gou paai en dan sal ek vir jou 'n waarde op die kar gee nie. Dit is nie so maklik by julle nie. Ons sal altyd probeer om 'n transaksie te beklink. Ja. Kom ek stel dit op daai Because we've got a question now coming in from Sonja Brettschneider. She says, do you trade in? Or she asked, do you trade in? Yes, we definitely do. Oh, well, there you have There's it, no other way Sonja. of getting stock to sell if we do not look at trading it. Ek hoor wat jy sê. Get it. Ek hoor wat jy sê. But it's got to do with what you have, that we also want to buy your car. Ja. It must be something that we would want to buy. Sure, And sure. I think that boils down to what Dirk is saying. What is the criteria? Obviously, the dream list is always the dream list. We don't want it too old. We want it financeable for the next buyer to be Of able course, to finance. It needs Natuurlijk. to make sense. Tuurlijk, We ja. want the deposits to reflect not more than 30%, 25%, so it's achievable for the next person to buy it. Those are the stock that moves quite fast. But if it is a situation where the car doesn't fit that criteria, we would then look at the entire transaction in its entirety. In other words, what are you buying from me? What money do you expect for your trade-in? So it's all boils down to money. And can we make the deal work? We will always try to make the deal work. That's the only guarantee yeah, we can give you. yeah. But if we can't do it and it's not feasible for us to do it, then we can't do it. But But we will try very hard to yeah. do it because we want to do business. Het hierdie verskriklike toename en prysverhoging in diesel, het dit gemaak dat die look and feel, die gesig van die motormark, dat dit skielik verander het? Ek het ondervind in die laaste 10 jaar 11 jaar wat ek in Windhoek se motormark is, het brandstof eintlik 'n klein faktor gespeel in hierdie mark. Ja, Want okay. alles in Windhoek is naby. Maar vandag, ek dink ons is nog steeds geseën daaroor dat soos in Suid-Afrika of Johannesburg ry mense meer kilometers per dag. Korrek, Maar korrek. deesdae, ons ry ook al 100 km plus 'n dag net in Windhoek rond. Want ons is besig, ons gaan tussen ons takke en ons doen ander goed. Maar so dit begin definitief 'n faktor speel. Dat it's starting to have a trend in buying signals. Ouens wat Right. van tevore nie ge-worry het oor hy 'n 4 liter engine in sy kar het nie, want hy ry net 500 km 'n maand. Het hom nie Ja. geplan nie. Ja. Okay. Maar dit gaan definitief almal se sakke raak. Maar daar's altyd as jy nie 'n brandstofbehoefte het nie, het iemand anders een. Korrek. Mense het ander mense wie hulle brandstof vir hulle betaal. So dit is ook weer uniek vir almal. Ja, So ja, ons ondervind ons as ons moet kyk vir die voertuie wat ons verkoop het. Ons het voertuie verkoop wat lig is op brandstof en voertuie wat swaar is op brandstof. Ja. Ons het 5 liter Mustangs verkoop. Almal is nie in dieselfde plek nie, maar die general tendens van die publiek gaan definitief die brandstof affekteer. Dit affekteer alles. Kaufeee, lyk ons mense wat saam Ja, gesels. ons kommentare, almal is nog en op. so, ja. Tot dusver het ons net die laaste kommentaar van Sonja. So, ja, ek dink almal luister aandagtig. Ja, julle kan julle mag vrae saam stuur. gesels. Ja. Well, that's why this forum is here. So please keep your questions coming, or maybe your comments coming in terms of the motor trade today, us here at Spes Bona Platinum Select. Ja, en natuurlik as jy enige vrae het wat selfs van die finansiering aanbetref of produkte aanbetref en so meer, julle is welkom. Ja. Something that I may just want to, can you perhaps just give me some guidance? I know you are not perhaps in this industry, but let's say I were to buy a very unique car. Let's say, for example, the Rolls-Royce over there, or the Fairmont. Or so. In terms of insuring that vehicle, is that doable, or do insurance companies actually insure vehicles that are so incredibly unique? I can't see why not. Right. If you specify anything on your policy, they will take a look at the risk. Okay, okay. They will calculate the premium on it. I can't see why not. Ja, Right, ja. You right. can certainly insure anything. Okay, well, so there you have it. Seker so 'n bietjie soos 'n Rolex. Ja. Jy weet dit is 'n duur Jy moet hom item. net spesifiseer, want ons spesifiseer. almal het Rolexes Ja. in die kluis. jy Ja, sien. ja, Almal ja, ja. Wat hulle inbreek, het 'n Also Rolex true. in Yeah. die kluis. Oh my word! I've got. But isn't that a little Yeah. bit contradictory? I've got a Rolex and it's in the safe. So if I buy the Fairmont, I'll just put it in the garage. Kyk, ek het almal baie gelag met huisinbrake. Jy Ja. weet, en dan sien jy dit was 2 of 3 jong mense wat saam bly. Ja. En tydens die inbraak
is daar 'n Rolex, 7 selfone, 4 fur coats. 4 laptops, jy weet, en En so ek meer. dink daai een was 8 diamond bracelets. Heeltemal reg. Goed, ons gaan 'n breek vat, ons is nou weer terug. InfoStream Namibia takes you on a whole new journey by car, motorcycle, or lorry. A journey of intrigue ideas from A to B, or even C and D. Motoring on InfoStream Namibia, a whole new world, a whole new journey. Keep your motor running. Head on down the highway. InfoStream Namibia Motoring. Everything you need to know about Namibia's motoring industry. Hier is terug. Yes. Hier is terug. Alweer Pieter, ek sal- ek. Yes, and here we Ja. have the Ek the dink- baas van die plaas. Ja, En die basis F&B. O, F&B. Okay, dis die baas. ek dink wat ons moet doen is ons moet maar ek het dalk nog so 'n klein InfoStream jakke iewers. Ja. Wat ons dan dat ons jou kan dress. Ja, asseblief. Dat is 'n bietjie meer Dis 'n professioneel. resensie enige kere wat ek vir dit kry vat. Saam met die Rolex wat julle nog net But we give him a large because he's lost so much weight. I've lost Jy 5 het- kilograms since this program because I always look fat on screen. Ja. So the more I'm on here, the more weight I'll lose. Weet jy, ja nee, ek presies dieselfde. Ek het vanoggend besef ek eet nie so baie meat pies nie. Dit is die garage waar ek stop in die oggende wat dit so gemaklik aanbied. Jy weet, en dan voel ek net ek moet my naaste moet ek bystaan. Dis like spread the wealth soos Bart Simpson gesê het. koop ek maar die pie en dan vanmiddag koop ek die pakkie rennies, jy weet. Dit werk. Maar in elk geval bly nog steeds 'n baie. Kom ons praat gou-gou inflasie in Windhoek. Relatief hoog, maar die price monster stak uit 7.1. Ek wil hê ons moet gou-gou gesels bietjie oor net hierdie monster. Ek dink Bon se waar hulle graag wil hê ons inflasie moet wees is tussen 3 en 5%. Jy moet onthou inflasie is nie altyd sleg nie. Ons het baie goeie besigheid gedoen in inflasietye. Okay. Because goedere raak duurder, maar wat jy inruil soos in karre, hy raak mos ook meer werd. Ja, ja, So ja. inflasie is altyd nie sleg, is nie altyd sleg nie, maar in Namibië ons inflasie is 7.1%. As ek die artikel reg verstaan is so 2.iets% as gevolg van brandstof. So ons is so oor die 5% wat vir my actually nie skrikwekkend is nie. As ek ook kyk na die tyd, hy begin nou uitbottom. Ek dink Bon het regtig, Bank of Namibia het betyds ons rentekoerse gelig. Dit is die enigste manier hoe jy geld koop. 'n rentekoers is eintlik baie maklik om te bepaal. Hoe meer geld daar is, Okay. hoe goedkoper is dit om dit op te neem. Met ander woorde, die rentekoers is laag. Right. Nou raak geld skaars, dan raak dit duurder. En dis waar die rentekoers vandaan kom. That's why it's going up when money gets scarcer. Interest rates goes up. Wanneer daar min Toyota bakkies is jou Toyota meer werd. Wanneer daar baie Toyota bakkies is hy minder. minder. So dis dieselfde konsep. So dis hoe hulle rentekoerse bepaal. Dit gaan oor die beskikbaarheid van geld in die mark, in die banke, in die ekonomie en al daai goed. So geld is skaars, ons almal weet dit, ons voel dit in ons sak en dis hoekom rentekoerse opgaan. Maar ons moet altyd positief bly soos ek sê. As ons kyk in Namibië 7.1%, jy weet ek dink Brittanje hardloop nou oor die 10%. 10-11%, ja. Dis skrikwekkend. Ek bedoel ons wil nie almal Zimbabwe's word en so nie, maar ek dink Namibië ons is nou regtig op die regte pad. Ek verwag nog een rentekoersverhoging. Ek dink 0.25 as ek dit goed so lees. Ek is nie ekonomie. Ek lees dit, maar ek dink ons is nou daar. Ja, kyk as jy vat nou beleggings en praat van Ja, die ou mense verdien nou meer geld. Hulle is nou baie heeltemal, ek wou nou net so sê, pension heeltemal discount is nou verby. ja, ja, Kyk, klaar, hulle klaar. kry nou meer. Ja, Hulle dit is kry reg. meer rente op hulle belegging. Ek stem saam, and that's why they shouldn't be standing in the front of the road. No, They should be standing. at the back. We are all equal. Pensioners Wednesday, Bogger. All of us are equal. Some of us are just more equal than others. Dit is nou salary earners Wednesday, want ons het nou minder geld en die ou mense het meer geld. So jy weet, daar's altyd so catch-22 situation.
Weet jy, julle praat so oor ou mense, ek spot saam. Hoorie, ek is ook al oud. Ek weet, ja. maar nou die dag was ek by Pick n Pay. En toe staan ek daar met my Hoeveel afslag het jy? nee, fuck, ek moet dit nou vertel. Hoorie, ek raak En toe sê die vrou agter die toonbank sê vir my, "Sir, are you a pensioner?" Toe wou ek vas sê, luister nie. Nee, sê net, ja, ek bedoel jy kry 10% Ek wou af. net My sê- maandag gaan vir my Woensdae game toe. Ek gaan net Regtig, want koop ons hulle spaar weer. ek 10%. Ek bedoel mense, ons mense moet moet anders eintlik dink. leer spaar. As ons hierdie Right. ding wil weggee, moet ons leer spaar. Hoe spaar jy? Bietjie geldjie in die bank, as dan Ja. moet nou meer geld Ja. in die stelsel, dan kom die rentekoers af. Ons het nie soos die ou mense groot geword wat spaarsamig is. Okay. Ek hoor nou die dag sê 'n vriend vir my, kyk daai ding gou-gou op catch-up, dit kos net R40. Toe sê ek nee, ek gaan nog 3 maande wag, kyk ek het verniet. Right. Dan spaar ek R40, maar as ons nie begin respek hê vir die R40 Ja, nie, ja. Right. hoe gaan ons hierdie ekonomie gedraai kry? Dis ons verantwoordelikheid ook om te begin spaar. So what Peter is actually saying, we shouldn't spend so much at this particular point in time. No, but you must buy cars. But you must buy You cars. must Ja, buy cars. ja. Yes. No, I'm just kidding. So ek dink ons ekonomie is nou half okay. Jy moet onthou, hier's groot goed wat in Namibië gebeur, soos ek verskeie kere gesê, wat regtig vir ons positief gaan beïnvloed. Maar ons as mense moet spaarsamig raak. Hou op 3 keer kafee toe ry vir as jy iets vergeet. Ja. Jy weet daai tipe ding. Brandstof moontlike verhoging in Suid-Afrika na die einde van die jaar toe. Ek het nou net Wat die artikel wat maak gelees. die rand dollar op hierdie stadium? Maar wie ons is so ongelukkig nie. Net toe die olieprys nou met 30% sak, toe val die rand nou weer met 40%. Ja, ja. So toe is ons nou weer in ons dinges in ek sien hulle sê diesel gaan nie so groot verhoog nie, want daar's 'n redelike oorverhaling op diesel. Petrol het hulle in die koerant gepraat van R1.19, maar as jy vanoggend lees nou weer onthou die rand het gisterand versterk teen die dollar as gevolg van die bom wat nou weer in Poland geval het, wat ons asseblief tog net bid Net dat Ons moet net ja. Ja. So hulle praat van moontlike 50% verhoging en nie R1.20 soos wat gister se nuus was nie. Ja. Maar die oliepryse, die petrolprys en die rand dollar en daai goed, jy weet, dit is goed wat daagliks fluktueer. Ek hou nie daarvan as die koerante so iets skryf nie, want die mense lees net die opskrif. Ja, Ja. Jy weet, ons moet ophou die opskrif te lees. Lees die artikel ja. en dan sal jy verstaan. So ek dink nie ons is werklik in ons gaan 'n 50% increase hê. Diesel gaan miskien 'n paar sent afkom. Maar as ons net bietjie minder ry en bietjie meer oordeelkundig ry. Ek wil weer terugkom na die positiwiteit. En dat ons brein moet oefen om meer positief Ja, te gym wees. jou brein. Ja, en dat ons gesindheid heens mekaar, dat ons dit moet ontwikkel, jy weet, en meer moet hande vat en die afguns los. Ja, afguns is daai groen monster is 'n vreeslike monster. Jaloesie en so meer. So ek wil gou terugkom na die hele kwessie van markte, motormarkte. Op hierdie stadium is die finansiering so 'n bietjie beter, bietjie gemakliker wat die banke aanbetref. Dit is bietjie taaier ook omdat daar minder geld is. Ja, Jy moet onthou nou, minder geld, hoë rentekoers. Tuurlik. So hulle kan nie elke Jan Rapp en sy maat nou goedkeur nie, omdat daar mos nou minder geld beskikbaar is om uit te leen. ja, ek verstaan. So dit is maar die storie. Die banke, ek het toevallig laasweek met Wesbank gesels en met Standard Bank en hulle is besig om interessante goed uit te rol wat reeds in Suid-Afrika plaasvind om moontlik die finansieringsproses makliker, less painful en ek dink minder embarrassing ook te maak. Jy weet, Ja, baie ja. mense kom hier in en sê ons is tog so bang om aansoek te doen want dalk word ons afgekeur en wat gaan jy dan nou vir my dink? Dan sê ek vir hulle, jy moet onthou, ek sien 30, 40 aansoeke 'n dag waarvan 5 goedgekeur word en ek kan nie onthou die 20 wat afgekeur is nie. Yes. En as ek 2 jaar later die straat afstap, gaan ek nou nie onthou jy's afgekeur nie. Dis goed wat ons by elke dag werk. Ja. Jy weet, as jy vir 'n ouditeur gaan vra wat is daai ou se wins, dan gaan hy vir jou sê flip, ek weet nie eers want you do it. Dit is arbitrary, ja. Dit is Ja. deel van jou Sure. jou daaglikse goed. Maar ek wil eintlik baie graag oor Spes Bona vandag praat. Ek wil nou net vir jou gevra het. Kom ons praat bietjie oor oor hierdie. Ons praat nou slag oor Maar my. maar ek wil nou oor jou praat Ja. en jou Ek het nou belangstelling. gisteraan die heel nag wakker gelê om te dink. Ek wil vir jou vra waar jou belangstelling begin in die eksklusiewe motors
en toe die autentieke motors. Weet jy, dit kom eintlik interessant. Hulle sê altyd 'n ou leer dit mos maar by die huis. Jy weet, daai kind is net sy pa. Kyk wat doen hy? Jy's net jou pa. Right. Ja, jy weet. So this my comes pa, from dit your kom van dad. My pa af. Maar my pa is predikant, ek hoop nie ek is soos hy nie. Kyk, ek het 'n vriend gehad wat gesê het hy is so stout want hy was 'n dominee se kind wat hy het die gemeente se kinders gehad om mee te speel. Ja, maar- so ek verstaan. Ja, maar nee. Interessant, my oupa het hierdie Total Garage begin wat in Pionierspark is in 1973. Ja. En jy weet van kleins af het ek mos maar daar my Coke gaan haal en maak jy die gaatjie bo in die bottel en drink so 'n soort, was baie lekker. In Pinias het gewerk daar tot nou die dag toe. Maar in elk geval besides the point, my pa daar in karre groot geword, my pa se broer doen karre en obviously in 1975 het my pa Spes Bona motors in Windhoek begin met 5 karre. Ek het nou nog die skuldbrief wat hy by my oupa moes teken vir die R5000 wat hy geleen het. En my oupa het prokureer toe gegaan want jy gaan nooit vir my die geld terugbetaal nie, dan vat ek jou huis terug. So dit was 'n R5000 en my pa het die besigheid met R10,000 begin. So hy kon so plus minus 15 karre koop met die 10,000. Wow. Ja. Is dit Vandag moontlik? het ons 15 karre wat hier staan seker en ek dink dis 10 miljoen. Maar in elk geval jy weet dit is net skrikwekkend as 'n ou dink wat die Incredible. Altyd as ek moes nou die dag vir myself 'n kar gaan koop, broer, dit was 'n proses. Want vaderland, vir R1 miljoen koop jy vandag niks meer nie. Ek ja. Jy weet dit was die grootste huiswerkproses wat ek in my lewe gehad het en ek gaan nie vir die mense sê wat ek gekoop het nie, maar dit was toe nog maar 'n Japaneese produk. Ja. En ek is eintlik 'n Duitse Ja. sterretjie, As dit nou die Toyota bakkie is, het jy die ja, ek hond? het nie 'n bakkie gekoop. Het jy die hond saamgekry? Tanya like nie bakkies. Sy sê dit stamp te veel. Okay. Poedel. Ja. Tanya the travelling Maltese, sy wil lekker sit op 'n ligverkoelde sitplek en sy wil weet haar Uit werk werk. uit Maar in elk geval, dit nou daar. Maar in elk geval, dis waar Spes Bona begin het en my pa het al van jongs af ou karre gekoop en reggemaak. En ek praat nou daai tyd in 1975 was 'n ou kar 'n 1968 model of 'n 60 model. Ja, ja. Vandag is dit nou vintage modelle. So ja, dis maar waar my liefde van dit vandaan kom groot geword. Ons het altyd gepeter in 'n ding. So ek het so 'n paar ou karre in my lewe al gehad wat ek reggemaak het en verkoop het. En van hulle wat ek nou baie lief voor is, hou ek. Yes. Jy het mos nou net 'n gevoel vir 'n sekere ding. Korrek. En een ding wat die ouens moet onthou is baie keer koop jy 'n ou kar, jy begin hom regmaak en die prys wat jy die geld wat jy hom spandeer sien jy in jou lewe nooit weer. Ja. But it's for the passion of saving the car for the future generation ook wat 'n rol speel. Nie alle ou karre is collectible nie, moet nou nie vir jou 'n ou Fiat whatever gaan koop en dink hy gaan nou eendag miljoene werd wees nie. Yes. Daar's sekere kriteria soos hierdie Ford Fairmont is 'n miljoen se kar en hy's beslis 1.4 miljoen werd. Sure. Wow. In die Sure. wêreld. Wow. Want ek bedoel op Australië, Engeland, veral Namibia se karre, se ou right-hand drive karre is in Japan is verskriklik gesog want ons het hier roes nie. Weet in Engeland sal jy mos nou op okay. Facebook sien in wintertime dan gaan bære hulle karre en hulle sit hom in 'n garage. So vir die helfte van die winter kan hom nie ry nie want hy roes. Ja, Ons korrek. het dit hier nie. So Ja. ons ou karre en ek praat nou van goed soos hierdie Rolls-Royce, ek laas net 750 van hom gemaak in die wêreld. Hy is so ook so 1.5 werd. So eintlik koop die oorseese ouens nou daai kar hier by ons vir 'n miljoen wat hulle 25% op sou spaar as hulle op daai kar koop. So Ek verstaan wat jy meeste sê. van hierdie goed eksport ons. Ja. Dis baie hartseer veral daar by die old wheelers as hulle there another one goes. Maar wat moet ons maak? Ons mark in Namibië is baie klein. En ons mense het nog nie die waarde besef van die goed nie. Ek bedoel as jy deur die Damara land te goed ry, dan sien ek baie keer agter daai huise Ou man, daar jy staan wat praat. Ek dink dis daarom nou hartseer. Jy Want praat. daai ding is iets werd, maar Ja. is net te duur om hom weer te Jy herstel. praat. So, So, ja. so it's like this fine line. There's a very It's fine such a pity it stands there, but it's Too just not. expensive to repair. Yeah. No way. Yes, because you Oh, know what? man. Look, I bought my old Rolls Royce for $70,000, which everybody was thinking was a bargain, but I spent $600 on it. Ja. To get it into what it should And be. it's continuous. It never ends. Ja, ou ja. Dit is mos soos 'n ou vrou, die ou ding breek mos nou aan mekaar. Weet jy, die antarads die. Ja. I can imagine. Let's. I mean, I Not was that looking. one, mine's in the basement. Yeah, but I mean, when I looked into the Rolls Royce just now, I mean, let's look at the the upholstery of the vehicle. That should stay like that because the patina of the car That- very that- important. Don't fix it. It's just cracked. But that makes it worth more because it's the original leather Wow. that came out of the factory. And it makes a difference on the value. That's why people now will go and reupholster
And it will look beautiful, but you just dropped 100,000 on the value. Ja, Oh, ek no verstaan way. wat jy sê. Yes. Ja. And you know, that car was handmade. Maybe they will show you that car later on, but net daai grill wat daar is van sterling silver. That's about $200,000. The grill and the little badge. Jy weet so dis die. Dis hoekom jy as jy 'n nuwe Rolls-Royce se Emily vat, daai Spirit of Ecstasy, Yes. trek jy die bonnet in. Ja. Because it's silver, you can melt it down. Okay, nou het ek die verkeerde goed nou weer vertel vir Andre daar in Henties. ek wil As ek nou weer in Henties kom en my Rolls-Royce se bonnet ding is afgebreek, gaan soek ek by Andre en ek weet hy luister en hy gaan dit nou smelt. Maar anyway, soos baie interessant, en dis eintlik jy moet 'n liefde hê vir die goed. En jy moet Ja, sure. Partykeer klim ek in die kar in die oggend en wil die ding nie start nie, dan moet ek nie nou gil en skree nie. Iets paar en parcel. Ja, Dis dit is deel dit. van Dis soos 'n bal en klou tafel. Ja, dit is baie lelik, baie geld. Ja, dis die ou karre werk baie keer soos 'n huwelik. Jy weet Ja. party daar wil hy maar net nie aan die net nie aan die gaan maar jy. Dan gooi jy maar weer 'n bietjie geldjies. 'n Klein diamant ringetjie of so. Then it runs for a while. Jy weer baie lief vir jou so vir 'n Ons- week of 2 ja, en ons dan is- as jy nou mos nou weer die vark in die val. Ons is op dun ijskoers kyk wat sê die mense wat saam Ja, die- vanoggend. Perry Soden sê ek sal enigiets ry solank hy petrol of diesel net ja nou we've spoken Nou, about ja, maar that. interessant, ons moet eintlik eendag net oor ou karre gesels. Ons is nou eintlik heel van die top. Ja, wat ek ons wil is nog- eintlik vandag hier om Spes Bona te kom. Maar ek wil nog steeds Spes Bona praat en want ons het toe nou iewers op met hierdie Spes Bona seiljag van ons het ons nou aan die linkerkant gegaan in steede van die regterkant. Ek wil weet oor die Spes Bona eksklusiewe mark, eksklusiewe Platinum motors, Yes. Platinum karre want ek sal nooit vergeet toe daai eerste koerantberigte, daardie eerste keer Ag, dit was exciting. Spes Bona of Spes Bona motors wat dit gedoen het. Platinum en ek dog en toe staan die Porsches hier Ja. en al die voertuie en ek dink by myself I would love to have one. Maar nou vandag is my vraag is it sustainable in Namibia? Sustainable in Namibia. Platinum car. Want jy mense weet nie, hier's 40 Ferraris in die land. Ja. Dit begin by 5 miljoen Ferrari. Wow. Ja. So ek bedoel hier's 'n goeie 500-600 Porsches in die land. Mense Regtig? nie van weet nie. Ja, jy moet onthou daai goed is 'n tipe 'n Ferrari en daai goed is 'n tipe van 'n investment. Met ander woorde, jy koop die Ferrari vir 10 miljoen. Ja. Jy parkeer hom in jou garage, jy ry hom nooit nie. Jy sit nou nie op Facebook foto's van die ding nie. Jy skryf hom af teen belasting en as jy hom verkoop, kry jy vir hom meer geld. So jy het 'n apprisierende waarde wat jy intussen teen belasting kan afskryf in sulke goederes. Maar ja, hier is die karre is hier. Onthou kyk hoeveel GLS 63s en C63s. Ja. Daai goed, maar dit staan in die mense se garages. Dis nou nie iets waarmee jy Pick n Pay toe gaan. Right. En ek Windhoek kudu, ek noem hulle mos kudu's, hierdie taksies want jy weet nooit wanneer jy jou gaan spring nie. Yes. Spring jou kar en dan is die ding waardeloos. And our speed bumps are too high. Our speed bumps are too high. Ek ry nou my ou convertible Mercedes. Ek moet maar Skuins oorgaan. Ja. Maar 'n ou leer maar nee, jy moet onthou Namibië hier's baie ryk mense in hierdie land. Ek bedoel ons Correct. werk met die dierkarre, Correct. so ons sien hulle en jy moet jou oë oopmaak om jou. Onthou jy weet as 'n gewone Amarok vandag langs jou verbyry, it's $1 million. Right. Dit Right. is 'n dierkar. So jy moet sê of 'n cruiser, ek bedoel 'n cruiser is $1.5 million. Dis wat ek nou die dag so ridiculous gevind het toe ek vir myself 'n kar gaan soek het, 2 miljoen, 3 miljoen en ek wil nie so baie geld spandeer het nie. Yes. En ek het ook nie, die mense nou nie dink nie, maar maak jou oë oop en kyk om jou en sien hoeveel geld is in hierdie land. Ek wil 2 advertensies gou speel. En dan wil ek terugkom na Spes Bona toe. Okay. En ek sal my vraag dan vra maar vir julle jongelinge wat 'n karretjie geërf het of wat 'n karretjie wil koop. Ons het 'n gesprek wat ons moet klaarmaak rondom.
InfoStream Namibia live streaming or online publishing allows you to watch and listen to the show in real time, giving you greater access to educational, informative and educative content. There may be situations where, due to technical difficulties, a live stream may not be available. Whilst every effort will be made to ensure the live streaming and relevant websites are updated and working, InfoStream Namibia takes no responsibility and cannot be held liable for the unavailability of live streaming in part or in full due to technical issues beyond its control. Therefore, it should be noted that no protection is afforded to participants for comments made during its shows, which are subsequently challenged in a court of law and determined to be deliberately slanderous, or for any comments made by interviewees, contributors, or online participators. The views of interviewees, advertisers, and/or participators do not necessarily reflect the views of InfoStream Namibia. Live streams and recordings of scheduled and additional content remain the property of InfoStream Namibia and are protected by copyright. Access to live streams and recordings of the show content is provided for commercial use. Videos, images, and audio must not be altered, reproduced, or republished without the permission of InfoStream Namibia. Images, videos, or other content provided to InfoStream Namibia is done by contributors or participators' choice, and InfoStream Namibia is therefore authorized by such entity or persons for use on InfoStream Namibia. For any commercial or media inquiries, please contact InfoStream Namibia at At some stage somebody... Ons is terug. Ja. Ons is terug. My vraagie net jy het een of twee goed wat jy wil bespreek. Tweedehandse mark in Namibia is still very much alive. It's actually alive worldwide. Ja. Jy weet, interessant, ek kry statistieke. Ek glo as jy 'n suksesvolle besigheid wil run, moet jy ingelig wees. Yes. So, en ek dink dis iets wat ons mense moet leer, ons moet weer begin lees. Jy weet, as jy nie wil lees, jy gaan kyk dit op YouTube of waarever, maak net jou sources seker. Ja. Ons verkoop 1.3 nuwe, 'n tweedehandse karre vir elke nuwe kar in die land currently. Dit is die statistiek. Okay. So die tweedehandse, en dit nou nie alle tweedehandse karre kan ons tik gaan sit dat ons hom getel het nie, want as Pietie Jannie se kar gekoop het kontant, Right. and that's out of the equation. Currently ons praat van spesifiek gefinansierde voertuie, 1.3 used vir elke een nuut. So ja, die mark is goed. Die probleem is net om voorraad te kry op hierdie stadium, en ons by Spes Bona, soos my goed gister gesê het, ons soek karre om te koop. Jy weet, nou vra mense my, hoekom moet ek aan jou verkoop, want ek het hom ons nou op Facebook self verkoop. Ja mevrou, jy kan. Okay. As julle hoor wat se stories by hierdie deure inloop van ek het nou hierdie golfie gesien op Facebook en dis Sarel van der Merwe, hy bly in Keetmans en daar's mooi fotootjies van sy vrou, sy kos kook en die kindertjies speel in die tuin en dan betaal hulle nou hulle R100,000 vir arme ou oor en dan die kar kom nooit. Ja, Dan Oh, word they, die Facebook they page bought a toe. dud. Or Yeah. They never got the car. my It's a word. fake profile. As die mense net wil begin besef hoeveel fake profiles daar op Facebook is. Ja. Jy weet, ek kry stories hier, ons het 20,000 oorgesit, ons het 50,000 oorgesit. Een van my sekretaresses wat by my werk, wat ek gewaarsku het, het R60,000 so verloor. Dis hoekom ek sê, kom na 'n handelaar toe. Ons gaan nie, as jy nou bang is, ek gaan jou R100,000 steel, Yes. dan weet ek nie wat met jou fout is nie, want as ons kyk wat ons staan, hier staan beslis meer as 100, so as ek gaan steel, gaan ek so 50 miljoen vat. Yes. Ja, yes. Maar nie ordentlik jou stel. 100 nie. Ja. Ja. En dit is wat die mense moet voor oppas. En vroeër jare, ek weet nie of julle onthou nie, in die badkamers altyd langs die toilet was die pak boeke, die huis geloop. Oh, hell, Landbouweekblad. Jy weet, Oh, al Skoop, ja. met die sterretjies. Hierdie En landbouweekblad bo op die skoop. Yes, maar ja, altyd. Maar deesdae gaan die mense met hulle telefone en nou sit in page hulle, jy weet, dis nou mooi loyalty by clients. Ja. Hulle besef nie, nou sien hulle ABC verkoop 'n Hilux. Ja. En dan gaan koop hulle daai ding. Hy was dalk in 'n ongeluk, sy kilos is gedraai. Yes. Hulle het hom dalk gekoop by die vorige ou het hom dalk gekoop by die versekering waar hy afgeskryf was. Right. Nou het hulle hom reggemaak, jy weet nie. En jy, omdat dit op Facebook gesien is, glo ons in Namibië veral, ek weet nie hoekom ons so goed gelowig is nie, maar ons Yes. Namibiërs glo alles. Or you buy this Mercedes where the back part is of the one Mercedes and the front part. It's in reality, Dit is- ons dit wys is so, hoeveel dit karre is so. 'n dag hier weg, wat ons nie wil koop nie, want dit is kode 3 karre wat afgeskryf is wat die ouens reggemaak het. Dis in die orde van die dag.
Maar die ding is, as jy by 'n handelaar 'n kar koop, 'n geregistreerde handelaar, nie onder 'n boomhandelaar nie. Okay. Ons teken 'n nuwe verhaal ooreenkoms met die bank. Met ander woorde, ek waarborg van Spes Bona se kant af. Okay. Die kar was nie in 'n konstruksieongeluk nie. Praat nie van die hek het hier die fender oopgemaak. Okay, sure. Die kar se kilos is reg. Sy jaarmodel is reg. Right. Daar's geen finansiering uitstaande in die verlede nie. Okay, You know, okay. If I buy your car and I pay you cash and you have a payments on that car and you don't settle the bank, then will come transfers and to you. repossess it from me. Okay. Aha. And I as a dealer guarantees you that. So ons gee sekere stil swaiende behalwe nou die engine en die radkas waarborge ons 6 maande 20,000 km gratis waarborg wat saam met ons voertuie gaan Spes Bona dra dit. Gee ons stil swaiende waarborge wat vir jou verseker jou produk wat jy koop is die produk wat jy wil gehad het. Ja. Yes. En dit is vir die ouens moet besef. Daar's baie scammers. Ek sit heeldag op Facebook. Hy het mos daai algoritme so omdat ek mos nou karre kyk en huise kyk, kom dit gedurig op en dan dink ek somebody's gonna buy this piece of shit. Ja. And you know I know that. Ja. En dan oor 6 maande kom hulle hier ingehardloop en wil hulle hom nou inruil. All right. Jy weet daar's 'n rede hoekom jy 'n kar by 'n veiling nie kan start en nie kan ry nie. Ja. Because maybe it doesn't have a gearbox. Presies. Or doesn't have a Right. lift. Yes. En dan gaan hulle auction Dalk toe. moet dit glad nie 'n engine nie. Ek weet dis altyd die mense wat nie geld het nie Ja. wat gevang word. Ja. Ja. Die ouens met verstand. En ek wil nie sê verstand is 'n verkeerde woord. Ek hoor wat jy Met sê. wat Insig. geld het, insig het, Yes. dink en doen navorsing, nie oor die kar nie, Ja. maar oor die handelaar waarby hulle die kar koop. Oom Daantjie Lou het altyd vir my gesê, Pieter, hy wens net mense wil eers hulle handelaar kies. Want ek bedoel, as ons nou deur die jare gaan van 1975 wat ons in die land is dit ons en Dano Motors wat oor is. Not- Ek praat nie van die ander goed, waar's die res? Not only that, Peter, I think, let's say, for example, I commit in terms of Spes Bona Platinum Select and I buy a vehicle. Of course, Of jy kry course. blomme ook. Oh, ek kry blomme ook. Okay, but I mean, you surely can understand, let's say I have the money and I'll buy the Fairmont and I drive it, let's say, for 2 years because I'm a car lover. And then after 2 years, I can come back here and say, Peter, look, I've driven the GT now Now for I 2 want years. something I else." want to buy the Cobra now, for Yes. instance, and back. See, that's the difference. And that is But in exactly. the end of the day, we have clients buying vehicles from us for many years. And you know what? It's all about the relationship in Sure. the end of the day. Sure. En ja, Dirk, ja, hier sit jy langs my. Ek bedoel, ons bou 'n verhouding, ons word vriende met die mense en ons hanteer jou en ons respekteer jou en ons help jou. Ja, Die ja, groot ding ja, is dis net baie wat ek waar. vir die mense wil hê is hulle net hulle oë oopmaak, Yes. raak wakker Yes. en kyk waar. Dis nie te sê omdat dit 'n Hilux is, dis 'n goeie kar nie. Jy weet nie daai Hilux was dalk 'n trekker in die noorde vir Right. 4 jaar. Yeah, You sure. Dit is waar. Dit is waar. You won't believe, ek het een keer iemand gehad wat by my 'n Toyota Conquest Task gekoop het op 'n Vrydag. En die Maandag wil hy hom teruggee want daar pas net 3 lewendige bokke agterin. Nou toe ek daai boot oopmaak, het hy toe nou Toe 3 boot lewendige- toe en teruggery met 3 lewendige Bokke, bokke. En ja. ek bedoel hulle is nie gepotty trein gewees nie. Ons kry dit nou uit die pad uit. Koos- Weet you never know. Ja, kom ons kyk gou kommentare. Wat Commentare, daarin is, Sonja ja. Breitschneider sê, Pieter, as jy 'n kar soek, bel vir Spes Bona, hulle kan jou help. That's it, definitely, that's what we're saying. Mark Bannert sê, Pieter, jy's 'n operator of note, sy PA eerste sy Audi. pa. Is dit sy Jong pa? Engelsman. I thought it was his personal assistant. Nou dis 'n probleem met Afrikaans. Ja, My Pa en pa, personal assistant. okay. Hy het sy eerste Audi by julle kom koop Ja. en hy het nou hoeveel in 1903 het hy Nee, hom was gekoop. daarom nie so lank Okay. terug nie, maar ek hoor wat jy sê. Maar dit is wat ek dink die mense moet in sy PA. Toe ek weet ek ook baie is keer reg. by PA en dan sien die mense by jou pa. Hy by kon dat gesê het bottel my waai. vader. My vader, Ja. ja, mense sien ons praat nie so. Praat so Maar pragtig op die ou van die Afrikaans. dag, interessant, Spes Bona is regtig 'n familiebesigheid. En mense wat vir ons werk waardeer ons, soos Lionel is al my broer, jy weet, en Armand is al hier jare en dan obviously ons tweedehandse afdeling. Ek het altyd gevoel skei die twee. Jy wil mos nou jou mooi BMW in 'n mooi showroom koop. Yes. Jy weet al ons showrooms is mooi, maar hier gee ons vir jou daarom so 'n bietjie meer royal treatment. You're paying like 600k more. Right. Jy weet, nou nie as die kar werd is nie, maar as Nee. by pre-owned. So ons probeer die hele mark dek. Interessant ook wat ons doen is as jy jou kar wil verkoop,
jy soek 'n bietjie meer. Jy het nou gehoor jy moet hom nie op Facebook self adverteer nie, want die ouens het al vir ons, soos julle in die koerante gelees het, false proof of payments gestuur vir $1 million. Ja, te maar reg. Right. You deliver the car and you just lost $1 million. Ja, dis 'n klompie geld nie. Dis 'n klompie geld. Ja. So kom na ons toe, ons sal jou kar namens jou verkoop. Ja. Ons sal vir jou 'n fair prys kry. Ons vat 'n winsie, jy kry meer, almal is happy en jou geld is gewaarborg. Ja. Yes. Ja. Pieter, ons praat Spes Bona. Ons het nou motors gepraat. Ja. Maar julle is ook in ander markte bedrywig onder die naam Spes Bona. Ja, wat ek raak vinnig verveeld. Ek het mos ABC of ADD, ek het mos een of ander siekte wat Ja. ek kan nie stil sit. Ek moet altyd besig bly. So ek doen al ek was 16 toe verkoop ek my eerste kar Okay. in 'n Herero familie. Ek sal nooit vergeet nie. Toe is my pa op vakansie in Jakkalspits en ek kon nie bel nie. Daar was nie selfoon nie. So ek moes alles self gedoen het. Maar ja, ek het die kar verkoop en afgelewer. Dit is my eerste kar. So ek verkoop al karre vandat ek 16 is. Ek is nou 52. Ek is nou tyd vir iets anders. Ek het nou al die fasette in karre gedoen. Onthou, Okay. ek het nuwe karre gedoen. Ons het platinum karre wat exciting is. Ons het die ou karre, ja. Die classic karre en die tweedehands. Ek het nou alles met karre gedoen, paddlebeaters, workshops, parte, alles. En dis hoekom ek nou 'n bietjie eiendom doen, want ek voel 'n ou moet die hele tyd bly groei. Ja, Dis ja. omdat ek altyd met eiendom gespeel het, is dit vir my baie lekker en ek kan vir jou die beste en die raad gee, want ek is self daardeur hoe what to buy for investment, you know, Sure. en so aan. En dan obviously rentekaar, ons koop Heeltemal reg, ja. ons koop, dit is vir my lekker met rentekaar want ons kry dit daar en ons kry 'n funnel waar ons tweedehandse karre kan terug channel na Spes Bona toe na 'n jaar en 'n half. Okay, that Want makes sense. Want ek wil nie my karre 200,000 kilos ry nie, ek ry Yes. hulle 'n jaar en 'n half. Hy het so 60-70,000 kilos op. Then en it dan comes ek into- kom dit hier in en ons verkoop hom weer in Bob's jou ankel. En dan obviously my Eagle Holiday Chalets en Henties. Ek weet nie hoekom ek ewe skielik so baie van dit hou nie, maar dit is vir my baie lekker om daartoe te gaan. Maar ja, dit is mooi. Ek het 'n Is ongelooflike pragtig, wifi daar, want ja. ek wil wifi hê want ek moet operate. Jy weet ons Right, werk van ja. hierdie ding af deesdae. Ek hoef nie meer Ja. daar te sit. So ja, diversity and variety is the spice of life. Maar in my hart is ek nog baie lief vir Spes Bona kar afdeling. Dit is wat ons Yeah, because dit that wat is ons the doen. original. En dis waar my passie lê en my broer is ook nou terug Frans uit Mosselbaai uit. Nee? Hy run pre-owned, Lionel run platinum, my broer se Laiti Jandre sit hier. Jy weet so ja, ons familie is nou maar net in We die still kar. have to talk to Yandre now Ons gaan. because there are some specials. Ons gaan. Last Friday. Yes. Gou advertensie. En julle is nou klaar met my. We, Ja, we're maar done with you. maar Unless you are not No, done I'm with done us. with you. ek wil Dankie almal, ons praat Ek Peter, wil and net- first of all, from InfoStream, Ja. thank you always Ja. for your support. It is pleasure. really I'm appreciated. wishing you guys well. I think you've got a good platform. I love your content is always interesting. baie dankie en ek wil net vir jou sê baie geluk vir al die inligting. Want jy is amptelik die eerste kliënt Yes. wat ons 20 minute oor die uur vat. Wat beteken ons is soveel nader aan 'n 2 ure uitsending en dis ons mikpunt in volgende Dis jaar. baie maklik. Ja. So ek praat in my slaap. Ja, dankie julle. Baie dankie ons gesê. The best things in life start with B, like biltong from Uncle Vic's Biltong. Try Uncle Vic's Beef Biltong, Uncle Vic's Game Biltong, and Uncle Vic's Superior Biltong. Uncle Vic's, the best biltong you've ever tasted. Goeiedag, ons is terug. And we're back. We've Die got die twee het my amptelik Yes. die naam gegee van nie short baie nie, kort. Ja, Baie kort. Kort terug. Kort terug. Ja. Leprechaun, amper. Maar die baard pas. But short people are important Ek in dink hoe life. stupid sou dit gelyk het as ek so baard gehad het en ek morning. was so lank soos jy. Exactly, nee. Jean-André, baie welkom. Baie dankie. Baie Lekker om te wees by julle. Dankie. Lekker man. Ek was meer besorg geweest of jy vanoggend al jou
toebroodjie, koffie gehad, want lyk my dis belangrik vir jou Nog nie, oggend. maar dit is maar deel van die ons kan maar 'n bietjie vas so nou en dan ook. Is So dit? dit is maar goed vir die figuur. Vas sê jy. Ja. Ek weet jy was ongelukkig. Baie dankie julle tyd gemaak. yes, Baie dankie dat ons hier by julle pragtige plek kan kuier. Nee, enige tyd, baie dankie. This is Jandre Senekal, believe it or not. Yeah. Eh? Yes. It's nice talking to you. Nice to meet you guys as well. Nice to meet you. Okay, Our so, first InfoStream. oh really? First InfoStream. Oh, well, congratulations. Welcome on board. Baie welkom. Dat is ja. So, Jandre has got some very special deals that he has Yes. got in store for us. Tell us a little bit more. So we have a promotion going on now for between the 20th and the 30th of November Okay. for Black Friday. So we all know Black Friday is on the 25th of November. Yeah. Right? Oh, sorry. Forgot to put it on silent. And then, so basically we are giving discount for selected vehicles. So at the moment it's the BMW 330 here at on the Hy staan nie agter left op of- koffie, ja. on the Ja, back ja. of my side, on my back side. Sorry. And then the other one is the X-Trail Nissan 2.5 Tecna here. At Right? Wat Which agter is ons staan, this is one baie over mooi, here. ja. Ja. just behind me. Ja. Right? So basically, this one is 50,000 discounted, and it's only valid from the 20th and the 30th till the 30th of November for that week. Right. So it's a small special we are running, and then yeah. So please come visit us, and then yeah, come buy a car. Effectively, it's from next week, Monday. It's from next week Monday till Till the Friday, 30th. Till the 30th, yeah. Okay, Ek wil gou the, weet ek ry nou baie hier verby, maar van hoe laat tot hoe laat is julle oop? Maandag tot Vrydag en is julle Saterdag ook oop? So we are open from Monday till Friday between 8 and 5 o'clock. From 8 the morning till 5 the 5 Afternoon. afternoon. Yeah. And then on Saturdays we are open from 9 to 12. So it's only for the 3 hours. Okay, So it's okay. just a short time we are here, but we try to stay open on the weekends Ja. as well. Ja. It's good for business. Yeah. yes. Kaufeee, is daar mense wat saam gesels vanoggend? Ja, op die oomblik Pierre Souden sê een ding wat hy uit die karbedryf ook ken. Pierre was vroeër in die karbedryf. ja. Hy het baie goeie kontaks daarso. Is hy sê natuurlik dienslewering en ook die relationship met kliënte. Basically what Peter spoke to us earlier on. No. Client relationships is very important. Right? We always focus on keeping the clients happy, and the client relationship is also a very important factor. So we try to make it like a friendship. Sure. So obviously we want you to feel comfortable when buying a car. So Yes. It's not stressful or anything. I know it's a lot of money when It's an emotional process, isn't it? exactly, but it's also an investment Yes. and also what you need Yeah. out of a vehicle. So Yeah. we also ask for what are your needs. So supply and demand. So Yeah. we try to meet your demand and stuff. So So Jandre Senekal is the guy to go to here at Spes Bona Platinum Select with those two specials for next week. The Black Friday special, it's the BMW and also the Nissan. I here just behind want to us. add, so you can go check on our Facebook page. So everything is posted there on Facebook. All the details? All the details. So if you have any questions, you can give us a call. You can call me or my assistant Armand, and then we will help you with Dankie julle. with purchasing Super the lekker, vehicle. lekker. Ek sê vir jou duisend dankies Kaufeee. Dankie julle. Met jy kan ons gaan nog die weer doen voor ons totsiens sê. Yes. Nogmaals duisend dankies vir jou. InfoStream Namibia takes you on a whole new journey by car, motorcycle, or lorry. A journey of intrigue ideas from A to B, or even C and D. Motoring on InfoStream Namibia, a whole new world, a whole new journey. Keep your motor running. Head on down the highway. InfoStream Namibia Motoring. Everything you need to know about Namibia's motoring industry. On. Haje, Right, and we are back here. We are at Spes Bona Platinum Select here in Windhoek. It's a wonderful, Wednesday morning now. wonderlike, dis 'n monster uitsending vandag, weet jy dit? Today has been an absolute special Yeah, streamcast. Always remember that InfoStream is there to help, not help, InfoStream is there to promote you and also your business. So please be in touch with us. We've got a wonderful sales team out there who are just dying to meet you, and we are of course also able to streamcast directly from your business like we are doing here today. Ja. Right, then just in closing, we're just having a quick look at the weather for tomorrow. The Met Office has got
some good news for us. They're saying partly cloudy and hot to very hot with isolated thunder showers in the central parts and also the Omaheke regions. Windy weather may persist at times during in the central parts of Namibia, and in the coast partly cloudy and cool to warm. Tomorrow's maximum temperatures, Windhoek 33 at the coast, around about 23. In the Zambezi region, it'll be about 36. Then in the northern parts of the country, on Dangwa 38, Oshakati also 38. Then we're going down south, Keetmanshoop 33. And then in the east of the country, in Gobabis 35, and that is the weather for today. Just as a matter of interest, we're having a look at the satellite pictures. No cloud cover at this particular point in time. There was also no fog at the coast this morning. Basically, that is that. The rains have started in Angola, and who knows, if we're lucky by maybe the weekend or next week, if we're lucky, we might get some of those rains coming through. And that's your weather. My beste pel, Weatherbug. Right. Weatherbug het vir my gesê, ons moet kyk na Saterdag, Vrydag, Saterdag, Sondag, 40% kans vir reën in Windhoek. Yes. Nou Weatherbug is nie bad nie, is redelik akkuraat. So as jy nou nog 'n app wil aflaai, wat regtig waar dis nogal handig om dit te hê. Gaan laai Weatherbug af. Right. Jy weet, ek weet nie hoekom nie, so 'n klein goggaatjie, maar gaan kyk julle self. Want dan môre gesels ons met Marius. Yes. En dis 'n lekker donderdagoggend gesels oor wat is internet? Hoe werk internet? Hoe werk die koneksies tussen torings? Ja. En hoekom is die internet baie keer papper swakker as ander kere? En hoekom is daar sekere gebiede in Windhoek waar internet net 'n probleem is? Ja. Ek het nou byvoorbeeld gedink vandag, ons gaan hier 'n groot probleem hê, want ons is reg in lyn met die lughawe. Right. En lughawe met radar en al die toerusting wat hulle het, is notorious om internetlyne te bevoeder en natuurlik die sekuriteitsstelsels. Sure. En daar was dit vandag goed. En dan die ander ding is Bluetooth. Jy weet, hoe werk dit? Hoe om die beste te gebruik? So, dis 'n lekker chat met Marius môre. En Vrydagoggend is Monster Vrydagoggend kuier by die losie. En boonop dat ons InfoStream span daar gaan probeer wees om saam te kuier. Gaan ons kyk of ons sommer net pelle en die van julle wat al op die show was net te onthaal met 'n worsbroodjie en dalk 'n koue biertjie en so meer. En dis net 'n lekker kuier. But that's only on Friday. That's like still 2 days from now. Nee, I will never handle that. Julle moet vir ons laat weet as julle belangstel, want ons moet die catering reg kry. Dan Vincent van Rooyen, hy sê ook in terme van die motorbedryf, hy sê diens en nogmaals diens, maar die belangrikste is doen wat jy beloof het en 'n bietjie meer altyd. Thanks for that. Dankie Vincent. Ja. Right, and that brings us to the end of our show. Hey? Presies op die kop 11:30 vandag. Yes. So duisend dankie. So sien julle môreoggend weer dieselfde tyd. And for those of you who are advertising with InfoStream and supporting us, also to Spes Bona, thank you so much for your support. We cannot thank you enough. Ja, dankie. Groetes, sien julle, chat met julle môreoggend, mooi dag vir julle. Bye. Thank you so much for watching. Remember, we're on YouTube, we're on Facebook, and you can also WhatsApp us. Please do us a favor and like this video, share it, and subscribe to our channel. Don't forget to click on the bell icon, so you can get an update when new videos are uploaded. Thanks for now, hope to see you next time.